Hallo julle, dis Vrydagmiddag en raai wat? Dis julle favourite, Friskie Mariski, en dis tyd vir nuus in 'n nutshell, want my volk, het julle die latest gehoor? Gooi maar vir jou dop van hierdie shit gaan rof raak. Hoekom vloek jy so, vra julle, want julle gaan nie raai wat het gebeur nie. Okay, eerstens, AfriForum het 'n appeal, okay, ingesit teen die Supreme Court se ruling dat die Kill the Boer liedjie moet as illegal verklaar word. Anyways, toe word hierdie saak uit die hof uitgegooi. Julle, so dit De Boel Ibunu, wat roughly translating to "Kill the Boer, Kill the Farmer", is 'n anti-apartheid struggle song wat hulle in Zulu en Xhosa sing. Okay, en hierdie AfriForum het aanvanklik in 2010 hof toe gegaan, ek dink is die Gauteng High Court, waar hierdie "Kill the Boer, Kill the Farmer" as hate speech verklaar is. Okay, en vir die van julle wat nie die lyrics van Kill the Boer ken nie, dit roughly translate to "The cowards are scared, shoot, shoot, the cowards are scared, shoot, shoot. Shoot the Boer, oh mother, shoot the Boer, shoot, shoot. These dogs are raping, shoot, shoot, shoot the Boer." Okay, so anyways julle, in 2022 is die aanvanklike ruling dat hierdie liedjie hate speech is geoverturn en toe is dit verklaar dat dit nie meer hate speech is nie. En dit is toe AfriForum weer die saak gaan appeleer het. Weer en alweer en alweer. Anyways, asof dit nie groot genoeg is of crazy genoeg is nie, en met al die kak en drama wat aangaan van Donald Trump wat die funding na Suid-Afrika toe gestop het, tot die refugee status wat hy geoffer het aan Afrikaners, tot die tweets of die X-boodskappe wat hy sê terrible things are happening in South Africa, en die ambassador wat weggejaag is, dink ek hierdie is nou maar net nog bietjie kak op die vuur. Toe kom ons chommie of ons goeie pel, Bra Jules. Julle weet, julle favourite, Julius Malema. Anyways, toe gaan gooi hy 'n brag post op X, aka die ou Twitter, okay? En weet julle wat doen hy? Hy tag sommer vir Donald Trump en Elon Musk. O, fuck. Het ons nie gesê moenie Amerika verder provoke nie? Iemand het dit nou die dag gesê en niemand luister nie. So hier kom groot kak. Want AfriForum het hom klaar weer teruggeklap soos dit, okay? Net 'n, kom ons sê, uur of so gelede, die sal seker, kom ons sê, 4 ure later wees, want YouTube, die video's vat baie lank om te upload. Maar anyways, AfriForum het aangekondig dat hulle dinge nie hier gaan laat nie en dat hulle hulle regspan instruksie gegee het om hierdie saak verder te vat internasionaal. Long story short julle, as julle gedink het dit was die einde van die hele USA Trump trek oor see, AfriForum, Kill the Boer oorlog, is dit ver van verby af, okay? Ek is baie geïnteresseerd om te sien hoe gaan Donald Trump reageer of selfs Elon Musk. So, sê vir my, wat dink julle hiervan? Dink julle hierdie gaan die verhouding tussen Suid-Afrika en die USA nog soos verder opfok? Of dink julle daar is dalk 'n, ek weet nie, nog 'n slight kans vir Ubuntu, soos wat hulle sal sê? Okay, julle, dis al vir nuus in 'n nutshell deur Friskie Mariski. Fluit fluit. My storie is uit. Dun dun dun. To be continued.